Hallo julle, ek is Rian Grobler, hoof van advies en privaat welvaart by Everest Wealth. Ek is opgewonde om julle meer te vertel van ons veldtog, die 10-teen-1 lewe na die tyd wat ons tans aanbied. Dit is 10% se opbrengste vir 1% se koste. Ja, julle het reg gehoor, 1% se koste en jou 10% is nadat jou 1% koste afgetrek is. So waarom is dit belangrik? As ons gaan kyk na kostes in 'n portefeulje, is dit een van die dinge wat die maklikste en die vinnigste deel van jou groei opeet. So as ons gaan kyk na die groter prentjie, as jou portefeulje net 5% opgelever het en jy neem 1% se koste, het jy in effek net 4% groei gehad. Nou gaan speel dit terug na iemand wat 'n 5, 6, 7, 8% aftrekkoers hardloop. Hoe affekteer dit jou portefeulje? Van dag 1 af negatief. Jy eet in jou kapitaal in elke liewe maand sodra daar vir jou inkomste betaal is. So ons wil julle uitnooi om met ons te kom gesels om te kyk hoe kan ons julle portefeulje beter bestuur vir beter opbrengste, konstante opbrengste en die laagste moontlike koste. Om meer uit te vind, nooi ons julle gerus uit om na ons webtuiste te gaan www.everestwealth.co.za.